Right, so, ons almal weet as jy goed vervoer, is dit altyd moeilik om 'n kassie te kry wat werk en nog meer een wat maklik stack en jou lewe eintlik net makliker maak. Ons is hier by Hoof en ons gaan 'n bietjie praat oor hulle system case en wat hy bied en wat hy jou mee kan help. En as ek reg het, is ons so ander verrassingkie waarop ons ook gaan raak. Kom ons gaan luister 'n bietjie in. Hier is ons weer, hier is ons weer. Hier is ons weer, hier is ons weer. Maar bietjie ander produkte vandag. So, kom ons praat bietjie oor die system case. Wat maak hom anders en wat maak hom die moeite werd op die einde van die dag vir my as ek hom wil koop? Ek dink kom ek wys vir jou eers wat is oulik van die system case. Want vir nou lyk dit net soos 'n krat, 'n boks wat jy net kan ronddra, maar dit is nie. Dit is eintlik baie nicer as wat jy dink. So, hy is interlockable. Vir jou wys dat ek hom hier inslide. So jy kyk hierso na 'n boksgrootte van 'n 500 by 380 by 320 in hoogte. Dit is nou sy een unit op sy eie. Nou kan jy sien ek het hom geïnterlock. Dan klip jy hom nou Dan vas. klip ek hom vas en dan kan ek hom saam met my ronddra. En dan So dit is easy accessible as jy moet transport met iets, enige iets wat jy moet saamvat of veilig net wil bewaar. Ek dink die ander ding wat dit oulik maak, is elke boks individueel kan 60 kg. 60 kg. 60 kg kan jy hom volpak. En dan van die ander goeders wat hy ook nogal laat uitstaan buite in die interlockability is, ons almal weet, veral met jou power tools, water. Water. Ja, so hy het 'n seël wat hy heeltemal geseël is op elke level. So dit beteken dat al jou contents binne is letterlik beskerm teen reënwater, gewone water, wat se water ook al. En dan is dit ook 'n kwaliteitproduk. 'n Mens kan aan hom vat, 'n mens kan aan hom voel. Soos wat ons nou-nou gesê het, om op 'n foto na hom te kyk, bewys nie eintlik die werklike kwaliteit wat jy uit hierdie produk uit kry nie. Presies. Dit doen nie. En dan het ek so voeltjie oorfluit. Dis nou amper Oktober se kant. En saam met hierdie system krat is daar ietsie wat jy hardloop. Vertel my 'n bietjie meer daarvan. Kom ek wys vir jou en ek wil hê jy moet sommer vir hulle wys, kyk al die spasie wat nou nog oop is in hierdie boks. En dan die ander pluspunt is ook, terwyl ek hom hier oop het, jy sal sien hy het staal hinges. So jy hoef nie te worry oor die ding wat toeklap nie. Hy gaan nie toeklap nie, hy bly oop, my hande hou hom nie vas nie. OK, so Oktober Festival is om die draai en wat ons gedink het om die lewe so bietjie makliker te maak vir die ou daar buite, hang af wat se applikasie is, is ons gee nou vir jou 'n compact drill 18 volt met sy battery 5 amp. Dan kry jy half inch impact 18 volt ook met sy 18 volt 5 amp battery en dan kry jy 'n 18 volt 125 grindertjie en dan het ons obviously dan jou 18 volt fast chargertjie wat saam met hom gaan. So wat super cool is, is soos jy kan sien, jy het nog meer as genoeg spasie wat jy boorpunte, cutting disc, enige consumable, enige iets wat jou applikasie benodig hier binne te kan sit. En hy sal beskikbaar wees die 24ste Oktober. Dis om die draai. Dis Om nou die amper, draai. nou Om die amper. draai. Hoorie, dankie vir jou tyd en sterkte met die laaste stukkie van die jaar. Baie dankie. So, op die oppervlak dink 'n mens dis 'n krat, maar dis eintlik glad nie. Dit is baie meer as dit as 'n mens kyk na kwaliteit, water. Ek het al 'n paar bore verloor as gevolg van water. En dan ook natuurlik jou boukwaliteit, jou durability. Jy kan hierdie ding rondgooi. Hy gaan nie sommer vir jou te veel moeilikheid gee nie. En dit wat jy insit, gaan jy op die einde van die dag weer so uitkry. Dit is ook die belangrike ding. So as jy meer wil uitvind, gaan na Hoof se webwerf toe, kyk bietjie na hierdie ding en kontak jou naaste rep en kyk hoe hulle kan help. Dis Farm Spice oor en uit.